Goeiemôre julle. Ek is verras om te sien eintlik hoe baie mense hier is, want ek het regtig vanoggend vir Jan gesê ek dink of alleen preek. So ek is baie bly dat julle bewys is dat 'n mens nie smelt wanneer dit reën nie. So baie welkom aan elkeen, besoekers, jy wat lekker hier by ons kuier. Is hier nog besoekers dalk? Niemand nuwe intrekkers wat ek nog nie gesien het nie. Ja, so almal van julle baie welkom ons ou babatjie en jy het ook hierheen trotseer. Jy's 'n oulike ma hoor. Wow. Ek moet sê dit sal gedoen wees. Vir die wat ek nog nie gegroet het nie of gesê het geseënde nuwe jaar nie, mag dit regtig vir jou 'n mooi jaar wees. Mag Here jou hart vul met sy vrede, sy liefde voor jou uitgaan, jou pad vir jou gelyk maak en jou voetstappe rig op sy weë. Ek dink ons wens mekaar altyd maar hierdie voorspoed toe en dan dink ek nou aan hoe moet dit nie voel vir die mense in Mosselbaai nie. Hulle het 31 Desember mekaar voorspoed toe gewens en min wetende dat oor 'n paar dae my huis afbrand. Goed gebeur. Ek dink aan hierdie gesin wat nou ook so sosiale media is. Die pa en die ma en die 3 dogters. Ek weet nie of julle van dit gelees het nie. Die een dogter is getroud, so ek dink 6 maande getroud. Die ander dogter sy nou verloof geraak het. En die ander dogter is weet haar pa dan nog so voor Desember gaan help om die klaskamer reg te maak want sy is onderwyseres. En daar is 'n motorongeluk en net die ma oorleef. Hoe gaan jy aan? Ek dink dit is bitter moeilik en die enigste en ons weet hierdie goed gaan ons tref. Maar wat troos ons? Die enigste troos wat ons het is nie mense nie, maar is Jesus wat sê ek is by jou. Dis hy wat vir my gaan troos, my die krag gee. Dis al wat ons het. En ons het mekaar om mekaar vas te hou, mekaar te bemoedig. Ek wil gou kom by die afkondigings. Ek dink kom ons begin met die verjaarsdae. Is iemand hier vandag wat spesifiek verjaar? Moet jy jou hand opsteek vir 'n sjokolade? Of as jy iemand ken vir wie jy verjaar oom? Weet oom van iemand? Okay. So, die wat verjaar het, jy mag dit 'n wonderlike jaar ook wees. Die Here jou seën met goeie gesondheid. Baie geluk. Okay, julle het hier geskrywe gesien van ons week van gebed sou eintlik vanaand begin het, maar dit is uitgestel vir 'n week lank want ons is ons bang vir die reën. Ons is bang ons gaan wegspoel. So ons is julle nou genadig, ons sien julle oor hierdie week, maar asseblief volgende week. Dit is juis hoekom ons as 'n gemeente bymekaar moet kom om saam te bid. Ons sien nou self watter tipe van noodlot kan ons tref. Ons wil die Here se aangesig aanroep en vir hom vra om ons genadig te wees vir die jaar wat voorlê, dat hy ons sal voorsien. En ek gaan dit skrywe uitstuur, so moenie lag as jy dit ontvang nie, want dit is heel in 'n ander formaat. Maar gewoonlik as ons hoor van gebedsweek, dan is dit soos, dis nie vir my nie, dis vir die wat so bid. Beloof jy hoef nie hard te bid nie, jy gaan nie op die spot gesit word nie. Kom net, wat jy stem saam met die wat dan nou bid. En jy gaan ook persoonlik bedien word. Dis regtig 'n lekker tema wat ons bymekaar gesit het en jy gaan nie spyt wees nie, ek kan jou beloof. Dit is 'n uur, 'n aand wat die Here van jou vra as 'n opoffering. Dan volgende week begin die kategete wat ons gaan registreer. Maar volgende week, die van julle wat oumas en oupas is, wat weet van kindertjies wat klein is, bring die kinders, want ons het vir Ronnie Dierenhofster. Weet nie wie van julle het hom al gesien of weet van hom nie, maar hy gaan die kleintjies kom bedien en dit gaan ook baie lekker wees. En dan onthou dat ek laas jaar gevra het, ek het mense nodig, julle, of ons toe kom help klas gee. Ek gaan nou dink, dan nou nie vra en sê, want mense is bang om te kom, dit is so, want ons weet dinge gebeur. Gee my net 'n uur of 2 ure van jou tyd, asseblief. Ons het dit nodig om kinders te onderrig.
ek gaan vir jou na die diens volgende Sondag 'n bietjie opleiding, of as nie eintlik opleiding, maar gaan vir jou wys hoe werk die stelsel as jy onseker is. Dit is bitter maklik. So, as jy bereid is om vir my uur van jou tyd af te staan, asseblief meld aan. En dan kerkraad, onthou ons kerkraadstoerusting is die 16de Januarie. Dan is daar boeke beskikbaar om te neem agter in die kerk op die tafel en dis gratis. En dan vra hulle net dat jy moet nou begin huis skoonmaak daar, of miskien het jy dit al Desember gedoen, moenie goed weggooi nie, bære dit of bring dit, want Februarie vir die olifanttafel vir Februarie maak. Nee. So ek dink dit is nou al die afkondiging. Ek gaan nou nie daar gooi, goed. Dan wil ek nou sommer net begin, ek hou daarvan om 'n bemoedigende teks ons net voor te hou. En die teks wat ek goed gedink het is Jesaja 43 vers 1 tot 2. Maar nou sê die Here, die een wat jou gevorm het, dink aan Psalm 139, waar hy sê, hy het jou so wonderbaarlik, hy het jou bedink, hy het jou beplan, hy het jou so lief het. Nou sê Jesaja, hierdie Here wat jou gevorm het, sê vir jou, moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie, want ek het jou losgekoop. Ek het jou op jou naam geroep. Jy kry 'n nuwe identiteit. Jy behoort aan my. Hou bietjie vas aan dit en maak dit jou eie. Dan sê hy, as jy deur water moet gaan, of die rivier verbrand of gesproei word, dan sal jy nie brand nie. Die Here sê, ek is by jou. Ek hou jou vas. Ek wil hê dat ons begin deur te staan en saam ons geloofsbelijdenis op te sê. En onthou, dit is nie ritueel nie. Ons doen dit nie maar net so net om die tyd om te kry nie. As jy dit sê, onthou, as jy op die straat is, en iemand loop jou raak, en hy vra vir jou, wat is dit waarin jy glo? Dan kan jy vir hom sê, dit is waarin jy glo. En dis ook om jouself te help, om jouself te herinner, aan wie behoort jy, en waaraan glo jy. So, kom ons staan op en dan bely ons geloofsbelijdenis. Asseblief. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaan het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Bly net so staan, want ons gaan nou oorgaan en ons gaan die Onse Vader sê. Onse Vader, weet julle, dit is die gebed. Die disippels nie geweet het wat hulle moet bid nie, het Jesus vir hulle die Onse Vader gegee om te bid. So let ook op die woorde wat jy sê. Laat die rijk
Voor die aanvang van die woord gaan ons saam 'n lied stil sit en sing. En vir Here vra, maak my nou stil, Heer, maak my ontvanklik vir u woord. En ons sing die volgende lied. Maak my nou stil, Heer, ek wil na u luister, my hart vir u oopmaak, dat u my kan aanraak, open my oor. Wat ek vir ons wil voorhou, is 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom, as iemand in Christus aan Christus behoort, een vertaling sê aan Christus behoort, een vertaling sê in Christus is, ander vertaling sê of aan hom verbind is hy 'n nuwe skepsel of skepping. Die ou dinge is verby. Kyk, die nuwe is hier, hulle het nuut geword. Daarom, as iemand aan Christus behoort, in Christus is, aan hom verbind is hy 'n nuwe skepsel of 'n skepping. Die ou mens is verby, die nuwe het gekom. 'n Nuwe jaar bring ons altyd by nuwejaarsvoornemens. En ek is seker jy het ook jou nou gemaak en dalk het jy al so ver gekom om dit te kan nakom of dalk nie. Ons besluit ons wil gewig verloor, ons gaan minder eet, ons moet meer oefen. Of ek dink, ag hierdie jaar wil ek 'n beter ma wees en vir my kinders kos maak, gereeld kos maak. Of ek wil 'n beter vrou of man vir my gade wees. Ek wil meer kerk toe kom. Meer geduldig wees, my geld spaar en ons lys hier rond so lank. Maar wat hoor ons by dit? Is ek maak daai besluit en so die vervulling kom uit my wil, my inspanning. Ek hoor die ek gaan dit doen, ek wil, ek. Maar in ons teks hoor ons iets anders. Paulus praat van iets radikaals anders. Hierdie nuut waarvan hy praat, kan ek nie verkry deur my eie inspanning. Nie deur niks wat ek doen, kan ek self in Christus kom nie. Dis alles deur God. God se werk wat my nuut maak in Christus deur sy Gees. Dit is nie net 'n verbetering nie. Dit is nie net soos 'n make-over wat ons sien, waar hulle ons hare mooi maak, mooi grimering, of die dokter wat vir my mooi ore en 'n mooi neus en wat uiterlik kan enige mens my vreeslik mooi maak. Maar geen mens
kan my innerlike verander nie, kan my denke of my hart verander nie. Dink aan die lewensiklus van 'n skoenlapper. Die skoenlapper gaan en hy kies hom 'n blaartjie en hy lê 'n eiertjie en die eiertjie broei uit na sy wurmpie, die wurmpie eet die blaartjies en hy word groot en vet. Dan kies hy weer vir hom 'n blaartjie en hy spin homself toe in 'n kokon. En dan gebeur die wonderwerk van daai metamorfose. Daai transformasie, want as hy uit daai kokon uitkom, het hy die vermoë om te kan vlieg. En dit is presies wat met ons gebeur. Wanneer God jou nuut maak, wanneer hy jou transformeer deur sy gees, dan het ek en jy die vermoë om anders te kan lewe, om nuut te dink. As ons nou na ons teksversie kyk en na die eerste gedeelte van die teks, as iemand in Christus is, let op die woordjie as, daai klein woordjie as. Daai as dui vir ons op 'n voorwaarde. Met ander woorde, ek kom op my geloofsreis op 'n punt waar die Heilige Gees my aanraak en my oortuig van sonde en ek besef ek het 'n verlosser nodig. En ek gee my hart oor vir Jesus. Dan word ek wedergeboorte van bo, nee. God kom deur sy Gees en hy maak my nuut. So wedergeboorte is 'n voorwaarde. As ons lees, as iemand in Christus is. Dis die voorwaarde. Nou is ek oorgeskep, of nuut gemaak. Dit beteken die ou mens. Dit wat jy was, is dood. Die ou jy sterf. Jy is dood vir die sonde. Jy is nie meer onderworpe aan sonde nie. Jy is vry. Jy sleep nie goed rond saam met jou nie. Jy is vergewe. Jy hoef nie meer met bitterheid te wroeg nie. God dink nie meer aan dit wat ons verkeerd gedoen het nie. Dit is so wat so wonderlik is. Hy verwyder dit so ver as die ooste van die weste en jy kry 'n nuwe identiteit. Die skoenlapper kry 'n nuwe identiteit. Hy lyk anders as wat hy is nie meer 'n paapie nie. Dit is 'n totale transformasie. Jou identiteit verander van 'n sondaar na 'n kind van God. Johannes 1 vers 12 sê dit vir ons so mooi. Die wie in sy naam glo, wat red ons? My geloof om te glo in Jesus Christus. Dan gee dit my die reg tot kindskap. Hoewel ons nie perfek is nie. Wanneer ons op wedergebore kom nie, is dit die proses, wat ek ons nou gemaal word, my pad van heiligmaking, want God sê ek is heilig, wees heilig. Die Heilige Gees gee dan vir my die vermoë om reg te leef, deur die vrug van die Gees, wat ek met 'n liefdevolle hart kan uitreik na mense, waar ek sagmoedig kan optree, waar ek met vrede kan leef, met geduld en vriendelikheid. Dis die Heilige Gees wat my die vermoë gee om te kan regleef. Ek self gaan dit nie reg kry nie. So nou kan ek anders lewe. Wanneer die skoenlappe van 'n wurm na 'n skoenlappe verander, begin dit vlieg. Voorheen het hy gekry. Nou het hy die vermoë om te vlieg. Hy kan nou anders lewe. As ek en jy aan God behoort, kan ons anders lewe. Ons kry 'n nuwe kans, 'n tweede kans. Dink aan die lewe van Saulus. Ons weet hoe hy die Christene vervolg het. Mense was bang vir hom. Maar God het 'n plan met sy lewe gehad. En op die pad na Damaskus word hy getransformeer deur God se aanraking. Word sy lewe nuut gemaak. Kry hy selfs 'n nuwe naam. Sy naam verander van Saulus word Paulus. En ons weet,
Die wonderlike werkinge van Paulus, die voorbeeld van al die briewe wat ons skryf, hoe hy gemeentes opgerig het, mense se lewens, of mense aan Jesus voorgestel het. Maar nou gebeur dit ons so, dat jy dink, maar nou is dit anders, wat gaan die mense sê? Mense gaan na ons kyk, ja, mense het aanvanklik nie vertrou hierdie Saulus, wat gister het hy nog mense vervolg, so wat nou? Maar God weet, hy het jou verander, hy het jou nuut gemaak, en dit is nie belangrik om jou te bekommer oor wat mense van jou gaan sê. Jy moet jou bekommer oor wat God van jou sê. En hy is die een wat jou nuut gemaak het, so hy weet, jy's nuut. Onthou, die verlede bepaal nie jou hede nie. Dis totaal en al verby. Jy kry 'n nuwe identiteit. Jy's 'n nuwe skepping in Christus. As God met ons besig is en hy ons nuut maak, maak hy jou splinter nuut. Hy maak ons nie net halfpad net nie. Hy maak ons heeltemal nuut. Die ou dinge is verby. Hulle het nuut geword. As jy jouself oorgegee het aan Christus, is jy 'n nuwe mens. En dan kan ek en jy met daai wete die nuwe jaar ingaan sonder vrees. Al is jy nie besonder dalk dapper nie, kan jy weet, omdat jy glo in hierdie wonderlike, lewende skepper van ons, wat vir jou die vermoë gee om hierdie jaar gelukkig te wees, om voluit te kan lewe, dat hy vir ons die vermoë gee om ons drome te kan verwesenlik. Ons hoef nie met 'n klomp bagasie van teleurstellings, van 'n mislukkings. Ons hoef dit nie saam met ons te sleep nie. Want God het die ou, dit wat sleg was, is afgesny. Dit lê in die verlede, dit lê in 2025. Dit is verby. Om in Christus te wees, om in hom verbind te wees of om aan hom te behoort, is meer as net 'n intellektuele, om dit intellektueel te aanvaar, of enige morele inspanning van ons kant af. Om in Christus te wees, dui meer op 'n lewensveranderde verbintenis. Dis 'n permanente verandering, dis 'n permanente verbintenis. Dit is om God bo alles te prioritiseer, om hom eerste te stel, om hom bo my gesin te stel, om hom bo my werk te stel. God moet ons eerste prioriteit wees. Wedergeboorte verander jou identiteit. Jy is nie meer wie jy was nie, maar jy's iemand wat nou in 'n nuwe verhouding met God staan. Jy's 'n nuwe skepping. Jy doen dinge anders. Die woord skepping wat Paulus gebruik, beteken dat jy is iets wat deur God geskep is. As hy skep, as jy iets maak, is dit mos nuut. Dis iets wat vars is. Dis heeltemal nuut. Dis 'n totaal makeover. Dit is nie net 'n herstel van iets nie. Dit is nie net 'n herstel van oue nie. Dit is nie net ek het net my motor ingestuur en hy het nou nuwe bande op nie. Dit is jou hele menswees word nuut gemaak. Jou hart verander. Jou denke verander. Jou begeertes, jou behoeftes en jou dade verander. God het jou so nuut gemaak en oorgeskep, sodat ek en jy meer en meer soos Jesus kan wees, soos hy kan dink, kan voel, kan praat. Hy is ons voorbeeld mos van hoe ek en jy moet optree. In dieselfde brief, Korintiërs, net in die vorige hoofstuk 4 vers 16,
skryf Paulus dat God ons innerlik dag tot dag nuut maak. Dit is daai proses van heiligmaking. Dag tot dag kom die Gees en hy maak ons nuut. Maar ons moet ook vir hom toestemming gee. Here, hier is ek. Verander my. En dan die gevolg van 'n lewensveranderende verbintenis aan Christus. Dit is die kern, dat die kern van my bestaan verander. Dan die woorde, die ou het verbygegaan, die nuwe het gekom. Dit is wat vir ons hoop gee, want die ou manier van lewe, daai lewe waar ek gebonde was aan sonde wat 'n houvas oor my gehad het, toe ek nog in wanhoop was, ek het nog nie die waarheid geken wat die leuen van my onderskei nie. Ek was in isolasie, ek het nie God se liefde beleef nie. Ek het nog nie die vergifnis beleef nie. Ek het in vrees gelewe, ek was onseker oor die toekoms, want ek het my toekoms in die wêreld gesit. Ek het vasgeklou aan wêreldse sekuriteit. Ek het nie in afhanklikheid van God geleef nie. Dit is die ou lewe. Maar nou, as ek nuut word in Christus, dan het daai ou lewe, hierdie ou dinge, het nie meer 'n houvas oor my lewe nie. Wanneer ek nuut gebore is, het ek 'n nuwe identiteit, is ek vry. En dan kom die nuwe lewe, waar ek God se vergifnis ervaar, waar ek versoening met God beleef, versoening met my medemens, waar ek hoop het. Ek het hoop op 'n ewige lewe, maar ook hoop dat Christus nou by my is en saam met my die pad stap. Deur nou openbaar die Gees God se woord aan my, sodat ek dit kan verstaan. Soos wat ek die woord bestudeer, so groei ek in my kennis, so leer ek meer en meer van Christus. Ek leer nuwe gewoontes aan. Ek laat my ou gewoontes, ek breek met die ou dinge. Ek kry ook 'n nuwe roeping. Die roeping om God se liefde aan 'n verlore wêreld te openbaar. In Christus het die ou mens as ware gesterf. Dink aan die wurmpie wat gesterf het in die Papua transformasie. Hy is nou nie heeltemal dood nie, maar hy word getransformeer. Nou, ons kan ook nie sê heeltemal dood nie. Dis net die proses. Ons word getransformeer in 'n nuwe skepping, 'n nuwe vlinder wat leef. Nou is dit 'n nuwe jy wat saam met Christus uit die graf uit opgestaan het. Hy vlinder wat ontsnap het uit hierdie kokon, het nou die vermoë om te vlieg, om vry te wees soos 'n arend. Dit is waarna ons smag. Ons wil nie hierdie ou dinge saam met ons sleer wat so swaar is nie. En dit is alles God se werk. Hy het hom. Ons is nou net deur Kersfees, maar ons weet God het sy seun vir ons gestuur sodat ons kan vry wees. Sodat ons met hom versoen kan word en kry ons ook die bediening van versoening. Met die nuwejaarsvoornemens wat ons het, is dit goed. Ons moet doelwitte hê, natuurlik. Maar omdat ons mens is ons voornemens soms van korte duur. Maar 'n nuwe lewe saam met Christus is permanent. Dit gee vir my liggaam en my gees die krag om vir altyd anders te kan lewe. Ek en jy moet 'n keuse maak om myself aan Christus te verbind, om 'n afhanklikheid van hom te leef, of om my afhanklikheid van hom te erken, om te weet, ek kan nie dinge by myself doen nie. Ek het die Here nodig om langs my te loop, om deur sy Gees my die insig en die wysheid te gee, en vir hom te vra, verander my Here. Gee jou lewe oor aan Christus.
Jy het niks om te verloor nie. En dan, as jy dit gedoen het, voed jou identiteit. Voed dit deur die woord te bestudeer. Want dit is ons om beter te ken. Voed jou identiteit deur te bid, om God te kommunikeer en jou verhouding met hom te verdiep. Laat toe dat jou lewe deur die Gees beheer word en nie deur jouself nie. Wees gehoorsaam aan God hierdie jaar. Laat hom toe om jou vooruit te gaan, om jou te lei. En so sal jou lewe al hoe meer getransformeer word in ooreenstemming met God se wil vir jou lewe. Besluit ook om hierdie jaar opnuut op God te fokus, om jou oë op hom gerig te hou. Die lewe gaan oor keuses. So wie of wat kies jy? Besluit op hierdie God te fokus wat vir ons nuwe moed gee. Wat vir ons nuwe moontlikhede oopmaak. Daar waar dit lyk of daar is nie hoop nie. Hierdie God kan dit vir jou doen. As ons in Christus is en aan hom behoort, is ek en jy 'n nuwe mens. Die ou verkeerde lewe van ons is uitgevee en vir ons is 'n nuwe kans gegee. Dink nou stil na en antwoord eerlik vir jouself voor die Here. Het ek al persoonlik vir Jesus aangeneem? Het ek hom aangeneem as my verlosser? Het ek al op 'n punt gekom in my lewe waar ek besef, ek kan nie meer op my eie troon sit nie. Ek het die Here nodig om my lewe te rig. Verlang ek om aan hom te behoort en om deur sy Gees getransformeer te word tot 'n nuwe mens. Onthou ons teks wat sê, as iemand in Christus is, word hy 'n nuwe mens. Ons kan nie nuut gemaak word alvorens ons nie ja gesê het vir Christus en aan hom behoort nie. Maak seker voor hierdie jaar verder gaan, is Christus in my hart. Want ons kan nie hierdie jaar sonder hom ingaan nie. For that matter, geen ander jaar nie. Ons kan nie sonder hom wees nie. Mag dit waar wees vir elkeen van ons. En mag dit waar wees vir ons gemeenskap hier in ICT. Amen. Kom ons bid saam. Here, as ons sit en ons luister na die reën, dan besef ons, U wat die skepper is, wat alles gemaak het. U het ook elkeen van ons gemaak. As ons nou in ons geestesoë mekaar se gesigte sien, dan kan ons ook besef hoe U so kreatief is en elkeen van ons so verskillend te geskep het. Ons lyk anders, ons tree anders op, ons voel anders, want ons is elkeen uniek. En om te dink dat U ons elkeen geskep het en U het ons elkeen gekies by die naam. U gee om vir elkeen van ons. Here, U ken ons lewens. U weet wat ons op hierdie oomblik voel, wat ons beplan om te doen vir die dag. Here, en dit is U hartsbegeerte. Omdat U al weet dit is, en omdat U dalk weet dat van ons dalk op die verkeerde pad loop, dat dit U hartsbegeerte is om ons te roep, en te sê, sien my voor jou staan. Wil jy nie na my toe kom nie? Jy hoef niks te vrees nie. Ek aanvaar jou onvoorwaardelik. Ek gaan jou nie veroordeel nie. Ek het jou lief. Vat my hand. Ek wil saam met jou hierdie jaar instap. Ek sal by jou wees. Ek gaan vir jou leer.
Kom sit by my voete. Kom ek vertel jou van myself. En my gees gaan ek in jou hart sit. My gees gaan jou lei, jou leer. Here, kom oortuig ons, om ons harte oor te gee vir U. En te sê, hier is ek, Here. Vat my by die hand. Here, ons dink aan almal in ons land, wat deur moeilike tye gaan, wat die jaar moeilik begin het. Vader, ons nie antwoorde vir hierdie goed nie. Maar U kom en sê, wees stil en weet, ek is God. Ek is by jou. Ek is die skepper. Ek is in beheer. Here, gee dat ons nie vir U vra nie. Dat ons net sal oorgee en sê, Here, laat U wil geskied. Want U is tog die skepper. Ons behoort aan U. U kan maak met die skepping net wat U wil. En ons moet dit aanvaar dat U die een is wat voorloop, wat die beste weet. En daar waar U vooruit gaan en U gaan kamp opslaan, dat ons by U sal aansluit. U weet wat vir ons voorlê. Dis nie ons wat U sluit nie by ons probleme aan. Ons kom na U toe. Ons sluit by U aan. Here, ek bid vir ons gemeente vir hierdie jaar. Here, dat U elke persoon hier sal aanraak met U genesende hand. Dat U vir ons wysheid sal gee om reg te eet, sodat ons sal kyk na ons liggame. Dat U die bose van ons sal weghou, Here, dat U ons sal beskerm, dat ons die regte keuses sal maak. Dankie dat U Uself aan ons kom openbaar het deur die Seun, wat vir ons kom leer het en wat vir ons kom wys het hoe ons moet leef. Dankie dat ons as 'n familie mekaar het, Here. Dis my gebed dat U elkeen hier sal seën met U goedheid en met U guns. Bid dit in Jesus se naam. Amen. Daar sal nou tyd wees vir ons offergawe om vir Here dankie te sê. Dat Hy goed is vir ons, dat Hy vir ons sorg. Nee. Okay. En dan moet jy die veilig terug na huis toe. En sien julle volgende Sondag.